King Price, motorversekering wat maandeliks verminder. Wynand van Vieren van King Price is vandag weer hier by ons in die ateljee. Wynand, goeiemôre. Dag, môre François. Hoor jy, die Desember vakansie is op ons, hoor. Hierdie jaar het gevlieg. Kan jy dit glo? Ek kan nie glo die dinge het so vinnig verby gegaan. Nee, elke jaar voel dit of net vinniger en vinniger en vinniger gaan. Ja, die jaar gaan. Hoor jy, vertel my nou 'n bietjie wat het gebeur daar by julle alles hierdie jaar? Groot dinge by King Price. Ons het 'n fantastiese jaar agter die rug. As ek nou terugkyk en ons sien al ons nuwe kliënte, daar is baie gelukkige nuwe kliënte en ons is so dankbaar daaroor. Het was regtig 'n baie goeie jaar, nuwe produkte wat ons vir ons kliënte kon uitrol, so nee, ons is baie dankbaar. En ek hoor van die groot ontbyt, kykers kom ook sommer daar by King Price se kantore aan en kom sê hulle hallo. Ja, een van ons kykers, Elmarie Pretorius, het al die pad van Johannesburg gekom, kom lekker sê, dit was so lekker tyd om haar te ontmoet ook, jy weet. So nee, die mense kom sê hallo daar by die kantoor en ons waardeer dit sommer baie. Fantasties man, Elmarie, goed vir jou. Hoor die Wynand, as ons nou vakansie gaan hou, jy weet, dis mos nou Desember, so die mense gaan bietjie weg van hulle huise af. En dan staan jou huis daar en die inhoud en al die dinge. Wat moet ek doen rondom die hele situasie om my goedjies te beskerm? Baie belangrik. As mens 'n paar basiese goeders in plek sit, maak jy die risiko baie minder, want ek meen in ons land loop jy altyd die risiko om te kan deurloop onder die kwaaddoeners. Maar om gou daai weer te sê wat ek altyd die raad wat ek altyd gee is, as jy buitekant staan en jy kyk in jou huis, maak seker dit lyk nie asof die mense nou vir 3 weke op Desember vakansie gaan nie. Is jou gras gesny ten minste eenmal 'n week? Daai is die eerste ding wat jou weggee. Precies. Is die word die pos uit die posbus uitgehaal? En dan baie belangrik vir my is maak seker jou alarmstelsel en jou elektriese omheining as jy het is gediens, sodat as die krag afgaan is daar 'n battery wat inskop en daar's 'n beheerkamer wat nog steeds sal weet as daar 'n inbraak is wat dadelik dan kan aksie bring op die toneel. Goed, en dan kyk na jou ligte by die huis. Jy weet, mense wil nie die ligte die hele dag aanlos nie. Dit is ook 'n teken wat jou kan weggee dat jy weg is. Maak seker daar is tydskakelaars wat kan aangaan op verskillende tye. En wat lekker is vir my altyd is as jy iemand het wat gereeld by die huis kan verbykom en kan kyk daar, is jou yskaste nog steeds aan en al daardie goed in plek. En dan is daar ook lewe, jy weet, en dit maak dit baie veiliger. So met ander woorde, jou huis en inhoudversekering is sekerlik die belangrikste. Dit is die belangrikste, want kyk, jy kan al hierdie goed in plek sit en dan kan jy nog steeds, jy weet, deurloop soos wat ek gesê het. Mm-hmm. So maak seker dat jy behoorlike huisinhoudversekering het. Jou versekerde bedrag moet op datum wees. Wat het jy intussen in die jaar gekoop van jy laas aan na gekyk het? Nuwe skilderye of ander items wat in jou huis nou agterbly as jy op vakansie gaan? Selfs die gebou is jou versekerde bedrag daar reg. Ons het van tevore gepraat oor hoe mense dit moet bepaal. Dis baie maklik. Dit is jou herboukoste per vierkante meter. En dan vat jou skedule en gaan kyk wat was al die voorwaardes in die kontrak wat jy moes nagekom het. Dan weet jy dit is in plek en jy kan lekker op vakansie gaan sonder enige bekommernis. Absoluut. Ons het so 30 sekondes. Vertel vir my, wat van die goed wat ek saamvat op vakansie? Dit is nie onder jou huisinhoud gedek nie. Dit wat jy saam met jou vat, jou waardevolle goed. Maak seker jy het dekking, alle risikodekking daarvoor, jou horlosies, jou selfoon, jou skootrekenaar, al daardie items. King Price het 'n fantastiese produk daarso waar jy selfs jou golfstok en jou fiets vir R1 kan verseker. Sjoe. Moenie op vakansie gaan en daardie duur items is nie verseker nie. Wel, vir R1 is dit definitief die moeite werd, is dit nie? Wynand, gaan jy vakansie hou? Wel, ek hoop om daarin so 'n paar dae bietjie te kan wegbreek, maar ek en jy sal mekaar seker hier rond sien. Wel, ek hoop net jou goeds in plek, né, jou versekerings. Ek sal seker maak. Asseblief maak seker by King Price, hoor. Ja, ek wil nou nie soos die paneelklopper wees wat se kar nie altyd 100% ek hoor jou, ek hoor jou. Nou ja, dit dan Wynand van Vieren van King Price wat met ons kuier vanoggend. Onthou vir 'n verpligtingvrye kwotasie SMS jou naam na die nommer 4334. King Price, motorversekering wat maandeliks verminder.